Goeiedag vriende, ek wil jou die vraag afvra by vandag se huisfiks. Wanneer het jy regtig laas in diepe ootmoed oor jou sonde voor die Here gestaan en gesê, Here, ek ken myself nie. In die Evangelie van Johannes hoofstuk 13 kry ons die baie bekende verhaal waar Jesus en sy disippels reg is om die laaste Pasga te eet voor Jesus sy kruisweg begin het, waar hy dan op die einde die disippels se voete was. En ons ken die storie, jy kan dit daar in Johannes hoofstuk 13 gaan lees. Wanneer almal aan tafel is, sê Johannes, en alles was reg vir die ete, dan was niemand se voete nog nie gewas nie, wat eintlik daarop dui dat die persoon wat die reëlings getref het, hierdie ding nagelaat het, maar almal wat daar gesit het, want die Jood sou nie eintlik, elkeen van hulle sou daar gesit sou gevoel, jy sê eintlik is, jy weet mos daai ding as mens nou partykeer daar vergeet het om te bid nie, besef, hoor jy, ons het nog nie gebid nie, maar nou eet almal al, veral is dit nou in 'n openbare plek is, nou eet ek maar. Die disippels sou iets van daai ding beleef het, van, joh, ons het ons nog nie ons voete gewas nie, ons gaan nou begin eet. En dan staan Jesus op en hy doen dit. Maar die belangrike is dan, dat Petrus dan op die ouend na sy een vir een sy voete so was by Petrus kom en sê, Here, gaan U my voete was? U gaan dit nie doen nie. En uit hierdie verhaal is een van die eerste dinge as mense hierdie verhaal lees om te sê, Jete, wat sê hierdie verhaal vir ons? Dan sê die, ons moet voete was. Maar eintlik is die eerste ding wat hierdie verhaal ons leer, is dat ons moet toelaat. Ons moet ons vuil voete uitsteek en klein genoeg wees om toe te laat dat ons voete gewas word. En daarom sê die Here Jesus vir Petrus, as ek jou voete nie was nie, het jy nie deel aan my nie. Nou, ons het nou Sondag gepraat oor diensbaarheid en ek het maar net 'n bietjie gewonder, hoeveel van ons gebrek om met ywer in die wêreld in te gaan en diensbaar te wees lê by hierdie ding, dat ons te min daarvan maak om ons eie gebrokenheid en sondigheid diepgaande voor Christus te bely en te sê, Here, kyk net hoe lyk hierdie voete van my. Want dit was waarskynlik Petrus is op Rome, hulle kom deur die stofstrate van Jerusalem en Here Jesus moet hierdie paar voete van my was en hy besef, maar dit kan mos nie. Belydenis van sonde. En daarom is die uitdaging ook van iemand wat in die kerk van die Here Jesus wil wees. Ek en jy kan nie deel word van die kerk van die Here Jesus Christus voordat ons nie ons sonde voor Christus bely het nie. En dis 'n daaglikse ding, dit is 'n roetine ding, want dit is daai ding om herhaaldelik keer nog 'n keer voor die Here te kom en sê, Here, hier is ek. Ek steek my voete uit. Kyk net hoe lyk dit. Vergewe my. En daarom is die uitdaging van hierdie week in die lydenstyd dat ek en jy weer 'n slaggie diepgaande selfondersoek doen oor my lewe. Nie gemeet teen my standaarde nie, maar teen die standaarde van Christus, van die woord van God. Hoe lyk ek? Hoe kyk Christus na my voete? Want ek steek my voete uit na hom toe, hy moet dit was. Laat ons dit ook maar doen. Here, ons raak soms verstom as ons sien dat dieselfde vuilheid wat U die vorige keer afgewas het, weer aan ons voete kleef. Vergewe ons, Here. Amen.